Goeiemôre familie, groete vanoggend in Jesus naam. Pastoor Bertram van Covenant of Christ Ministries hier in Kuilsrivier, Kaapstad. Vanoggend wil ek praat oor die oplossing en God se offer en plaasvervanger. Halleluja. En mag hierdie woord geseën wees vanoggend. Halleluja. Nou, die woord van die Here sê omdat God regverdig is, is daar offer nodig vir die mens se sonde, Jesus Christus. Hy het die offer vir ons geword en die prys is vir ons sondes aan die kruis van Golgotha betaal. Amen. So omdat God heilig is, regverdig en geregtig is, kon hy nie toelaat dat sonde ongestraf bly nie, omdat hy liefdevol is en medelee het, wou hy nie hê dat die hele mensdom vir ewig van hom geskei moet wees nie. God se oplossing vir die probleem was dat Jesus, God se enigste seun, die offer vir ons sonde moes word. So Hebreërs 9 vers 26 tot 28 sê, maar nou het hy net een keer in die volëinding van die tye verskyn om deur sy offer die sonde weg te neem. Amen. So 'n mens is bestem om net eenmaal te sterwe en daarna kom die oordeel. So is Christus ook net eenmaal geoffer om die sondes van baie weg te neem. As hy die tweede keer verskyn kom, dan kom hy nie in verband met die sonde nie, maar om verlossing te bring vir die wat hom verwag in Christus Jesus. So wat presies het aan die kruis gebeur? Kom ons kyk, geliefdes, wat het aan die kruis gebeur? Deur sy dood aan die kruis het Jesus ons plek ingeneem en ons straf op hom geneem. Hy het sy geregtigheid vir ons sonde verruil. So hy het ons vloek geneem en vir ons sy seën gegee. Omdat Jesus 'n sondelose lewe gelei het, was hy die enigste een wat gekwalifiseerd was om die prys vir ons sonde te betaal en om sodoende die skeiding tussen God en die mens te oorbrug. Nou kom ons kyk wat sê 2 Korintiërs 5 vers 21. Want hy het hom wat geen sonde geken het nie, vir ons sonde vir ons gemaak, sodat ons kan word geregtigheid van God in hom. Kom ons lees ook Galasiërs 3 vers 13, as ons die Bybel het by die huis, en mag hierdie woord geseën wees in Jesus naam.